What do you mean you didn't kill her? So then who killed her? We should finish this whole thing before they realize it's not your body. It's a people that died, look. I wouldn't be flat. He's busy in charge all the time. We married for a year already, and he doesn't even make time for me. I tried. I'm so tired. I've been engaged. It happened to me. I'm so tired. I just don't know anymore. I don't know what to do anymore. So I think the problem is with you. You left your ex fiance in Durban because you couldn't confront the situation. But then what is there to confront? Like, if they made up their minds, who am I? What is there to confront? I don't understand what is there to confront. What I'm saying is, you left the first problem and now it's coming back as a bigger problem. What do you think I should do? Like, I tried, so what now? What is the next step? According to what I thought about Jade, she's obsessed with your husband. So why would he put a picture of them in a box that's meant for a gift? I mean, what I'm saying is, don't run away from this. Fight for your marriage. Hello? Praat ik dalk meneer met meneer Groeneveld? Recht. Oké, okay, meneer, ek wil net vra, dit is in verband met meneer se juweel plek. Is meneer daar die bestuurder? Correct so. Oké, ek het noordag geskenk daar gekoop, meneer. Oké. Daar was 'n mengsel met die geskenk. Ek het 'n geskenk gekoop vir my vrou. En toe is dit iets anders, meneer. So, ek kan onthou met wie ek het gepraat en die meneer se naam was Sipo. Oké, okay, Sipo. Ja, Sipo het gister al betaal. Ek is jammer. Oké, dan meneer, wie is Sipo, meneer? Van waar is hy? Man, ons moet vir Sipo onmiddellik in die hande kry. Nee, ongelukkig kan ek nie vir jou sê whereabouts gee nie. Oké, wag meneer. Môre eerstens is ek al by meneer se winkel. Wat het nog gemaak dat jy hier kom skool nog te was? My broer en my skoonsister het ons nog weer gestry. Bly daar nou by die restaurant waar hulle nog gewees het. Ek toe voel sy was nog sy loop. Toe sê my broer ek moet net van kom op reën. Ek sê hulle, "Wa, nou wait a minute." Hey! Toe my ding op sê, "Toe klap my ma my mos." Ha, Vera, sê my gou weer wat gebeur. Dis my nice lang story. My ma sê my nooit klap, ek sal haar terug klap, ken sy my. Jo, ha, wa, nou wait dit. My nog steeds aan my ma sê my ek sal jou ma kan terug klap, jo nie. Ha, wa, van my pa geloof het, hendel ek mos alles. Wat bedoel jy nou? Nee, ja, ek dreig as om ek maak myself dood. Om net te aandag om iets te kry, ken anders my wild die pek. Nee, ja, man, so my, daar is nou een recht. Hoe kan jy nou, jy maak jy recht, my man? Nee, ja, hoe kan maak ek jy recht, my dan? Nee, ja, ek is aan die enigste, dit is die moen van my gida. Maar jou ma is nog steeds jou ma, sê kijk, ek doe jy by jou ma, respect. Nee, jou ma, maak my net baba, soos een baba groot, by jy moet daar by ons kom, bly. Ek gaan enige tyd, dit is wanneer ek wil kaal. Dit is lekker. Soos jy nie, wat? Hy is dan lekker, maar ek sal dit nooit kan rechten, nie my ma, nie met my ma nie, wat? Kom maar klaar, jou ma gaan voel nou weer klaar. Jy soek jy nog een klaar, nie maar klaar. Jy het my verreurig gegeel in die skolle getuig. Hoekom moen ek? Toen het op ons huis sê, ja, ek is die toog in die kaal. Thank you.
need it most. You're gone now, gone but not forgotten. I can't say this to your face, but I know you hear. I'll see you again. You never really left. I feel you walk beside me. Yes. A video from Wisha for me. Of her. Who can you know? Oh, the spirit. Pastoor. Nou, my ou sê dan die paar keer wat gaan aan. En jy sekere dinge gaan gaan na, en dan kan jy my meet, en dan kan jy my tala. Nee man, daar is dat pap daar man. Ek word nie so die game met gehad. Ek is lang in die game, dis my job die. Ek het lang genjouk af voor jou, ek het genjouk af voor ek wil die droom. Ek wil nie weer daar naartoe gaan. Die bie wat ons gehad het, ek het gedink is voorbij, maar ek sien nee, jy is nog sterk op die hand, jy soek my. Pastoor, los hy goed is man, los hy goed is. Maar otherwise, as jy so staan, ek staan sterk op jy, ek is net so sterk. Kos ek het jy leid, as brosie die game het gehad, daar was een flop, ek het een squeal gehad by die tjark, en ek was kwaad en hard seer. Maar ek sien jy, jy wil nie verstaan. Maar nee is fijn. Ek is tussen as jy my soek, ek gaan nie weer jou het. Nee, ek gaan nie weer jou het. Ek het genoeg in jou het. Nou, ek is reg. Ek kan nooit een skap stuur om een wolf dood te maak. Ek staan my man. Kom. Moruti, gaan kerk toe, los die goedes vir ons. Asseblief.